Kom ons lees saam uit Lukas 2 vers 8 tot 20. Daar was skaapwagters in daardie omgeving wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het." Nadat die engele van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle het toe haastig daarheen gegaan en hulle kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Nou ja, ons praat vandag oor om in verwondering te leef voor die kind. En kom ons verhuis na 'n landskap van hoop en verwondering. Hiervan gepraat, kan ek jou terugneem na 'n episode op hier rondom die middelste week van Januarie 2007 in 'n treinstasie in Washington DC. Dit was 'n normale werksoggend, almal was op pad werk toe. En soos wat dit maar die gebruik was, het 'n musikant ook daar gestaan en speel. En op daardie oggend 'n violis. Vir 43 minute het hy gespeel terwyl meer as 1000 mense by hom verbygestap het. Soos gebruiklik was sy vioolkussie oop en het so rondom 5 of 7 mense geld daaraan gegooi, die groot totaal van so $1.32. Wat hulle nie geweet het nie, is dat hierdie die wêreldberoemde violis Joshua Bell was. 'n Paar aande tevore het hy 'n musieksaal vol gemaak waar mense gemiddeld $100 per kaartjie betaal het. In 2008 is Bell aangewys as die klassieke musikant van die jaar in die VSA, wêreldberoemd. Sy viool, 'n Stradivarius van oor die $3 miljoen waarop hy gespeel het. Die Washington Post, die koerant, wou 'n proefneming maak. Wat sal gebeur as jy 'n wêreldberoemde persoon vat, uit sy konteks haal, 'n baseballkepsie vir hom opsit en hom in 'n treinstasie laat speel wat hy die vorige aande ook gespeel het op sy wêreldberoemde viool. En uiteindelik het niemand hom herken nie, behalwe so 4 of 5 mense wat ten minste aandagtig geluister het. Die Washington Post het kameras opgestel en hulle het vir een van die ouens gaan vra, ek dink John Piccoli, as ek reg onthou. En toe sê hy, hy het agtergekom, hierdie is 'n buitengewone goeie violis, beter as die ander straatmusikante. Hy het so $5 ingegooi. Maar heel teen die einde, so hier rondom die 43ste minuut, het een vrou, net een vrou van die 1097 mense wat in die tyd by Bell verby is, hom herken. Sy het amper 'n angsaanval, 'n hartaanval van vreugde gehad. Sy het gebriek en gesê, hoe is dit moontlik? Hier staan 'n wêreldberoemde violis. En sy was in ekstase. Stacy Furukawa is haar naam. Hierdie verhaal het vir myself die metafoor, die verbeelding geword van die groot musikant, die groot Here van die hemel, wat aarde toe gekom het. En daarom nooi hy ons om te verhuis na hierdie landskap van hoop en verwondering.
van verwondering gepraat. Dis 'n bietjie weg uit ons wêreld. Van dat die virus met ons is, het die wêreld harder, kouer, meer eensaam geword. Selfs godsdienst het hard geword. Hierdie godsdienstige beklei teen daardie godsdienstige. Almal storm mekaar oor wie weet wat. Dit is asof verwondering weg is, op soek is, en verwondering en hoop loop hand aan hand. Deesdae moet jy as te ware saam met die multibiljonêers in die buitenste ruim gaan reis om verwonderd te wees, saam met die Elon Musks en die Jeff Bezos en die ander ouens. En tereg skryf die ruimtevaarders dat sulke ervarings jou verwonderd, sprakeloos laat. Ek lees hoe Russiese ruimteman juist sê, sy naam is Boris Volyanov. Hy sê, during a space flight, the psyche of each astronaut is reshaped. Having seen the sun, the stars and our planet, you become more full of life, softer. You begin to look at all living things with greater trepidation and you begin to be more kind and patient with the people around you. Tereg is verwondering skaars en tereg is dit skaars. Daarom gryp dit my so aan wat neurowetenskaplike oor verwondering sê, Paul Pearsall. Hy sê, awe of verwondering is a sacred hunch, an overwhelming emotion that indicates that something within us is sensing something about the world that our brains have yet to discover. Geen wonder nie, die Engelse woord awesome het eintlik al 'n Afrikaanse woord geword. Ek hou meer van die ander Engelse woord, awestruck, om sprakeloos, om stom te wees, om te wees, weet juist in die teenwoordigheid van hom wat groter is. O, dis wat ons nodig het. Ons het nodig om te verhuis na 'n landskap van hoop en verwondering waar Jesus is. Ek onthou hoe Johannes 1 vir ons vertel dat Jesus na hierdie wêreld toe gekom het. Maar die mense het hom nie herken nie. Maar daar die paar wat in hom vasgeloop het en wie se oë oopgegaan het terwyl die violis van die hemel op sy viool speel en hemelse musiek maak wat lewe gee, hulle lewens het verander. Ek onthou hoe Paulus vertel dat Jesus gekom het in die klere van 'n slaaf. En daar die groot Filippense 2 vers 5 tot 11. Hy wat in die gestalte van God was, het sy goddelike heerlikheid ingeruil. Hy het hom leeg gemaak van hierdie goddelike glorie en in die kleredrag en in die lewe van 'n slaaf na ons toe gekom. Mense het hom nie herken nie. Almal het by hom verby gestap. Maar dit is as wanneer Jesus die musiek van die hemel in jou omgewing begin maak, dat jy verhuis. Vra vir die herders. Hulle was die randfigure. Hulle was, kan ek maar sê, smelly people. Soos ek altyd sê, wanneer jy herder is, het jy geruik na jou skape, nie andersom nie. Dit was die uitvaagsels, die vlugtelinge, die nobodies, die has-beens, die yesterday's heroes, wat herders was. En dan, ewe skielik een dag, een aand, terwyl hulle lewe maar deel is van daardie triple vee lewe, vervelig, voorspelbaar en val. Terwyl hulle triple vee lewe geleef het, die volgende oomblik, het die hemelse simfonieorkes uit die hemel opgedaag en hulle begin musiek maak. Ons het gehoor in die tekslesing, eer aan God in die hoogste hemel. Dit was die grootste musiek wat die hemel kan maak. Die engelekore self het gesing. En toe sê die engel vir hulle, vandag is daar vir julle gebore in die stad van Dawid. Julle moet gou gaan, julle moet hardloop, julle sal 'n kindjie kry. Jesus die Here het op hulle gewag. En toe breek verwondering aan. Toe maak hierdie triple vee vaal, voorspelbaar, vervelige lewe van hulle plek vir 'n lewe van verwondering. Dis wat ons nodig het ook in hierdie harde COVID aangedrewe wêreld van ons. 'n Lewe van verwondering. Die engele speel, hulle maak hemelse musiek.
Hulle sing, en hulle sing, kan ek het maar sê, ook vir die verkeerde mense, vir mense soos ek. Mense wat voel die lewe het my oorgeslaan, het my verby gegaan, het my afgeskryf. Ek het my personal usefulness, soos wat ek eendag iemand oor sê het, dalk oorskry. Ek het nie meer waarde vir enig iemand nie. Die Here kies om te verskil. Hy nooi jou na 'n nuwe landskap toe. 'N landskap van verwondering. 'N landskap van om in Jesus vas te loop. En toe gaan die herders. En toe kry hulle die kind. Die een van wie die engele sing. Die een wat die wêreld andersom laat draai. Jesus die Here. Hy doen dit vandag nog. O, jy gaan hom nie so maklik herken nie. Meeste mense gaan, soos wat hulle met Joshua Bell gedoen het, verbystap en verbystap, maar stop, kyk mooi. Dis die kind van die krib, die Here van die kruis, die heerser van die heelal, wat daar lê. Verhuis na sy landskap en raak verwonderd. Wees uitgebul. Dit het met die herders gebeur. Hulle het hom gesien en met eens het hulle teruggegaan met lof op hulle lippe. Nee, hulle het nie van beroep verander nie. Hulle het nie geëmigreer nie of teologie gaan studeer nie. Hulle het die Here gesien en het hulle lof op hulle lippe. Mag ek jou uitnooi na 'n tweede storie, die verhaal van Lukas 2 vers 26 tot 35. Jy ken die verhaal ook van Simeon. Nee, hy was nie 'n yesterday's hero nie. Hy was in die hart van godsdiens. Ek lees van Simeon dat hy in Jerusalem gebly het, dat hy getrou God se woord gehou het. Anders as die herders was hy 'n man van integriteit. Maar daar was iets spesiaals in Simeon se lewe. Die Here het vir hom gesê, jy sal nie sterf voordat jy die verlosser gesien het nie. En dis wanneer verwondering in 'n mens se lewe is. En dis wanneer jy anderster lewe as jy nuwe oë het. As jy in 'n ander land bly, al bly jy in dieselfde land. As jy geëmigreer het na God se land met jou voete in hierdie land en na God se grondgebied met jou voete op die grondgebied waar jy tans is. O Simeon het 'n lewe geleef van verwagting, van uitsien, van verwondering. Enige dag nou, enige oomblik nou, gaan ek die Here sien. En die Heilige Gees was op hom en het vir hom gesê, jy sal nie sterwe voordat jy die Messias gesien het nie. Ons los die beste vir jou vir laaste. Hoe anders is dit nie met baie mense nie. Die lewe loop maar afdraande. Die siektes kom, jy word 'n bietjie ouer, jy voel jy het nie meer die krag wat jy gehad het nie, jy vergaan maar 'n bietjie en jy voel jy raak 'n bietjie meer in die pad. En 'n bietjie meer hopeloos. En die lewe het 'n manier om jou uit te stamp, om jou nutteloos te verklaar. En toe kom die Here en sê, luister, Simeon, ek gee waarde aan jou. Ek los in jou lewe die beste vir laaste. Daarom het hy met nuwe oë geleef. Hy het elke dag opgestaan as 'n nuwe dag. Vandag, net dalk vandag, is dit die groot dag dat ek die Here gaan sien. En as almal vir hom gevra het, almal wat miwe oë en miwe harte het, almal wat so uitblink in sien van moeilikheid en in die belewenis van hooploosheid, almal wat op moedverloorse vlakte hulle tente opgeslaan het, as hulle in Simeon vasgeloop het, het hom gesê, nou vir wat is jy alweer so bly? Dan het hy vir hulle gesê, die Here kom, ek gaan hom sien. En ek kan sien hoe die moedelose brigades gelag het vir hom, met hulle siniese laggies, soos wat vandag ook maar gebeur. Het jy agtergekom as jy gelukkig is? As jy vreugde uitstraal, dan gaan die mense gou-gou vir jou snaakse vrae vra soos, nou wat het oor jou lewe geloop? Dan vertel hulle gou-gou vir jou 3 slegte stories, sodat jy net op die standaard van hooploosheid is. Maar 'n lewe van verwondering. Die herders het dit in 'n oomblik in Jesus vasgeloop. Simeon het 'n lewe lank dit verwag, dat daar 'n nuwe land is, dat daar nuwe oë is. En daarom het hy geweier om af te klim na die standaard van ander. Het hy geweier om saam met die stroom te dryf. En daarom het hy nuwe oë gehad.
En toe daardie dag, dit aanbreek uiteindelik, deur die Gees gelei, vers 27 van Lukas 2, het die Here gesê, Simon, kom tempel toe, die oomblik is hier. En toe het hy gegaan, en toe kom Maria en Josef met die kindjie Jesus daarin, en toe begin Simon nuwe taal praat, en dis wat gebeur vir mense wat hulle lewe in die teenwoordigheid van die kind deurbring, mense wat weet, hoop het 'n naam, Jesus, hoop het 'n lewe, om in sy voetspore te loop, toe begin Simon nuwe taal praat, hy het God geprys, prysliedere is skaars, ja, ons sing dit so nou en dan, maar om God elke dag te prys, om hom in die lewe te prys, dit doen Simon, Here, laat die dienaar nou in vrede gaan, Here, dit is nou reg, my lewe is 'n goed geleefde lewe, dit was deur en deur die moeite werd. Min mense se lewens is regtig goed geleefde lewens. Baie mense, indien nie die meerderheid nie, eindig hulle lewens op as hulle die keuse het met verwyte. Ek moes meer dit gedoen het en meer dat. Meer tyd aan God gegee het, meer tyd aan my gesin gegee het, my vriende nie so afgeskeep het nie. Alles wat ek nagejaag het, hierdie geld en alles. Simon het nie daardie fout gemaak nie. Hy het nuwe oë gehad, hy het nuwe taal gehad, hy het 'n hart gehad, wat vir die Here klop, nou kan hy my kom haal. En dis nie maar net soos wat baie mense sê, Here, vat my maar weg nie, want vir baie mense is dit eintlik maar 'n hooplose ding. Here, ek kan nou nie meer nie, u moet my maar kom haal, kry my net uit hierdie gemors uit. Nie Simon nie, nie die herders nie. Toe hulle in Jesus vasgeloop het, het hulle teruggegaan en herders gewees met hoop. Toe Simon die Here Jesus gesien het, het hy uitgeroep, hier die man is die hoop vir die wêreld. Hy gaan die wêreld vir altyd en vir ewig verander. Here, nou kan ek in vrede gaan. Nou kan ek my lewe in vrede afsluit. Jy en ek is nog nie daar nie, daarom hoor ons hierdie boodskap. Maar die Here sê, ek het vir jou nuwe oë, en ek het vir jou nuwe taal vol seën en vol waarheid. Jy is genooi om die kind raak te loop. O, die hemelse koor speel die grootste musiek. Vandag is vir jou gebore in die stad van Dawid, die verlosser. O, Jesus is die violis, die Here uit die hemel, wat hemelse musiek maak en jy's genooi om in verwondering voor hom te staan. Maar daar's 'n derde. Verskuif asseblief dan ook die meubels in jou lewe vanaf verwonding na verwondering. Verskuif die meubels in jou lewe vanaf verwonding na verwondering, soos Anna in vers 36 tot 38. Daar is nog 'n persoon, dis die herders en dis Simon en dis Anna wat in hierdie Jesus vasloop en wie se lewe nuut is. Ja, die herders, die nobodies van die samelewing, Simon, die man van integriteit, en nou Anna, die arm weduwee, die vrou wie se lewe hard en moeilik is. En tog het sy die Here gedien. En tog was sy getrou. Ek hoor dat hierdie profetes, wat al 84 jaar oud was, dag en nag die Here se aangesig gesoek het. Haar lewe was krop en harde werk om vir haar gesin te sorg as 'n weduwee. Maar sy was nie hoop verlore nie. En op daardie oomblikke, toe Jesus saam met sy ouers in die tempel ingebring word, toe sê die Here, Anna, dis jou oomblik. Die Here het jou raak gesien. En toe, by wyse van Spreuke, skuif die meubels in haar lewe. Toe druk sy, kan ek dit so sê, die reset knoppie, want dis wat verwondering met jou doen. Toe tel sy die kind en sy staan by die kind en sy het met almal begin praat. Toe word sy 'n getuie, 'n sendeling as jy wil. Op 84 is die lewe nie agter jou nie, al dink jy so. Op 30 is die lewe nie agter jou of nog voor jou nie, al dink jy so. Die lewe wat jy het is die lewe wat jy nou leef. Baie mense leef hulle lewens in verwonding. Hulle is meer bekend vir hulle seer en hulle pyn en hulle bitterheid as vir hulle hoop. Ja, ons almal het seer gekry.
as ons met mekaar eerlik is, kan ons allemaal vertel van die stampe en die stoote en die ongemak wat die lewe met ons gedoen het. Ons allemaal het geliefdes verloor van wie hierdie verskriklike virus, geld verloor, besigheid dalk verloor. Ons allemaal ken die baie skerp kante van die lewe wat onverwags opgedaag het. Sedert die coronavirus met ons is, het die dood volop geword. Maar in hierdie feestyd, in hierdie tyd dat ons die koms van Jesus wil vier en gereed maak daarvoor, kom Jesus en sê, moenie dat jou identiteit jou verwonding word nie. Dis reg, jy is 'n verwonde, maar kom na my toe. Doen wat Anna gedoen het, ruil jou verwonding op vir verwondering. En kyk na my, ek is die Here. Ek is die Here wat in hierdie wêreld ingekom het, sodat randfigure met hoop my kan loof en prys. Ek is die Here wat in die wêreld ingekom het, sodat jy nie net 'n goeie lewe moet leef nie, maar 'n goeie dood kan sterf, vra vir Simon. Maar ek het in die lewe ingekom, sodat selfs al is jy 84 en jy sê die lewe is hard, dat jy my kan raak sien. Ek wat die laste van jou skouers af optel, ek wat gekom het sodat jy kan praat en in vreugde en met hoop kan lewe. Hoop is verlore vir baie. Die lewe raak saai, dit raak vaak, dit raak voorspelbaar. Soos baie mense stap ons maar soos daar by Joshua Bell verby as hy in die treinstasie speel. Op pad na wie weet wat. Ons oorlosies dryf ons hiernatoe en daarnatoe. Daar's dinge om te doen en die lewe gaan maar so verby. En dan op 'n oggend uit die bloute in 'n treinstasie staan 'n wêreldberoemde en maak musiek. En Stacy Furukawa herken hom. En haar lewe is ewe skielike lewe van crescendo. A before and after. Nooit weer sal sy dieselfde wees nie. Sy was nie teenwoordigheid van haar held. Die herders, sy lewe was vaal en voorspelbaar. En toe speel die engele vir hulle hemelse musiek en toe sien hulle vir Jesus. Simon, sy lewe was 'n lewe van 'n droom en toe word sy droom waar. Anna se harde lewe het gemaak dat sy geskuif het van verwonding na verwondering. Jesus maak musiek in jou omgewing. Dit is die tyd dat jy jou ore moet oopmaak. Die engele sing, vandag is daar vir jou gebore, Christus die Here. Hoor sy musiek, maak oop jou oë, kom na hom toe. Hy wat hoop en vrede bring, dit is vir jou. Kom ons bid. Baie dankie Here, dat U 'n goeie Here is. Dankie dat U na ons toe gekom het om musiek te maak, hemelse musiek, lewensmusiek, hoopmusiek. Ons het dit so nodig, Here. Ons het so nodig om uit ons saai, vaal, voorspelbare wêreld te ontsnap in U wêreld in. Kom ontmoet ons, Here. Kom oorlaai ons lewens met hoop, dat ons met opgewondenheid sal lewe. Omdat ons die Here gesien het, geef ons nuwe taal en nuwe harte. Ons vra dit in Jesus se mooi naam. Amen. Ek wil afsluit met die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die spesiale teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou bly hier en nou en tot in ewigheid. Amen.